Tuurlijk, man. Als hij net wat schuldig blijft, kan ik hem nog afkrijgen. Tronkstraf. Hier voor jou zien je die 20e eeuwse antwoord op Madame Curie. Nee, ik is van plan om een redder van die meisdom te zijn. Die doener van grote dingen. Naam doe ik je laatste stadium. Dat is het werk. Ja. Kan ik hem kijken? Zekerlijk, zo tegen 11 uur. Nicolien komt misschien ook helpen. Dag, Lennemo. Rai, wat wil je prinses vanavond van je weg? Kom nou, Lezel. Rai? Nee, ik kan niet. Ik weet niet. Lezel loopt speel, man. Die prinses wil vanavond naar die bal genomen worden. Geef me je antwoord. Jammer, vanavond is ik bezig. Bezig, jammer, jong, kan niet, jong. Nee, Bram, spreek ik voor je niet gemeens werk elke avond van je leven niet. Die schuld van die aangeklaagde
sonder twyfel bewys was, die jury egter het gekom met 'n bevinding van onskuldig. Op watter grond vra die regter? Kranksinnigheid eerlagbare? Wat sê die regter? Al 12 van julle. U sê dat u die beskuldigde in die maandag by u sien verby hardloop het? Ja. En u is absoluut seker dat dit die man in die beskuldigde bank is? Ja. Sê my, waarom draai u bril? Wel, my oë is swak. U oë is swak. En u durf voor hierdie hof onder eed sweer dat u my kliënt herken het? Ek sê net wat ek gesien het. Mevrou, as ek vir u amanak wys, waar hy dit duidelik sal blyk dat die maan op daardie aand een volle uur later opgekom het as wat u getuig het, wat sê u dan? Staan u dan nog by u getuienis? Ek is nie seker nie. Is u bereid om te sweer voor hierdie hof dat dit hy en niemand anders is nie? Dit kon miskien iemand anders. Julle agbare, in die lig van hierdie getuienis, is dit nodig dat my kliënt nog verder verneder word? Die hof sal nou vandag. Stand in die hof, driving court. En die juffrou Steyn, wat dink u van die eerste hof? Dat is 'n vreemde ondervinding in baie dat beskou dit as deel van die opleiding. Jy kry dit sommer geleentheid om advokaat te wil lees aan te sien. Hy is onverbeterlik. Hy is daarom hartstikke ongenaamd. Dit is een rede hoekom hy so suksesvol is. Ja, hy is briljant, man. Ek verwag daarom 'n bietjie menslikheid en 'n bietjie meegevoel. Tja, dis 'n aardige mondvol wat hy daar kwyt raak. Misschien moet hy dit self vir die advokaat wil lees sê. Hoor hom met hom. Hoor hom, Norris. Hoor hom, Jeff. Mag ek weet waarvan ek gespreek het? Vraag gerus vir juffrou Steyn. Ek kom ongelukkig nou gaan. Nicolien? Nicolien, kom kijk hier. Wat dit? My spectrum is reg. Wat beteken dit? Dit, my liefste, mooiste meisie. Wie, wat dit beteken? Ach, ek wil een domme reg, so denk jy nou weer. Dit beteken dat my theorie reg is, die experiment werk. Oh, geluk, dokter Spie. Kom ons weer het in die kopie thee. Goed. Oh, die reaksie. Ach, geer het vir my. Kan jy so laat voort in. Ek kan net druk, dan moet ek rui. Ach, nee wat? Wim het nog gesê, hy kom nog vanavond. Een beetje wacht voor jou, ze zijn niet kwaad in. Blij nog eruit. Nee, jongens, donker. Nog het heel vroeg klaargemaakt. Nicolien? Wat heb je hier gedaan? Nee, nou, mevrouw, ik moet nog gaan. Zeg, jongens, ik ga terug. Ik ga je nu laten los met het ja zijn. Vrouw, los, mij is laat. Zeg dan ja? Zie nou, ik denk niet wel. Dat je mij zo lief is, ik voor jou, dat ik denk ik zou het wachten. Nicolien? Vrouw, los, mij, ik moet nog gaan. Jammer, ik heb niet bedoeld om mezelf aan u op te trekken. Ik ga morgen daarover praten, maar ik laat het, ik hartelijk gauw. Vanavond heb ik finaal besluit. Ik ga eens kijken. Ik denk, je maakt een groot fout. Voor de eerste keer dat ik een man ontmoet wat mij gelukkig kan maken. Ik denk niet, hij weet het al niet, maar ik ga met hem terug. Lijkt het niet op zich verrukkelijk niet. Nou, ik ga je wel, ik kan het niet gedaan. Wat zoek je, Lazel? Is je laat het? Nooit te laat dat het bij jou is, niet? Bram. Wat is nou maar? Ga weg, ik werk. Moet je het hier klop? Je laat mij absoluut koud. Ik voel niks voor jou. Nicoline,
het nie vir haar wat sê. Moenie jouself vlei nie. As jy wil weet, jy irriteer my. Jy's 'n bedorwe klein brokkie en jy sien nou loop en dan gooi ek jou uit. Lewe so verneder nie. Dan wil hulle hom sien. Kan jy my hoor? Ek sê ek moet nie sien. Ek sê enigiets vir jou doen enigiets. Niemand, was ongeluk. Maar jy had wel nog kan beskerm naar dit wat hij aan jou gedoen het. Wat denk je, gaat hij van je oren nu die blind is? Laat me weet ik wat gesteld bij jou. Hij zal niet zachter. Hij zei het geëindigd als hij met pijn. Laat hem denken wat hij wil. Er is niks met hem te doen. Nee, Bram, je moet hem zeggen. Zeg hem wat gebeurt. Los het uit. Laat me zo tuigd op, want het is echt wat. Hij zal niet zachter. Hou op aan mijn karm, kind. Ik is blind, ik weet. Wanneer. Nee, Bram, is in jouw tijd op voorstel. Dan weg, blijf weg. Kan jou niks meer bied nie. Jy moet in elk geval lief nie. Waarom kan jy so sê? Wil jy maar gestaan praat nie. Loop, vergeet dat jy my ooit geken het. Ek wil die vriendskap van jou hê nie. Kan jy nie verstaan nie. Gaan weg en moenie weer terugkom nie. Hy het oor en oor gesê, dit was sy. Dit was sy. Hy het jou naam.
teruggebied en ik heb weer vrygekry. Hier. Heb jy my boede op selfverdediging met iets gegooi? Hier. En wie besef wat jy gedoen het en jy het gehardloop met vrees? Is dit wat gebeur het? Hier. Hoe kan jy denk dat ek so iets kon doen? Lyk ek vir jou soos iemand wat so iets sal doen? Ek vind jy dat makkelijk hysterisch. Moenie bang wees. Sê dat my nie was het jy. Doe met nie. Los na dit. Doe maar. Morgen sal Bram self kan sê. Het was er kon niemand anders geweest. Zij dat zij jou blind gemaakt, Bram. Zij jouw leven en jouw loopbaan verwoest. Willem, alsjeblieft. Ik vraag je mooi in die naam van ons vriendschap. Vergeet hiervan. Los dit. Nee, Bram. Jij was altijd bereid om die mens te wees. Hierdie keer ga ik het niet toelaten. Die waarheid moet uit. Het kan niet mijn oor aan mij teruggeven. Ik kan tenminste voor jou iets terug doen. Nee, zo wil ik het niet, Harry. Als je me op die manier vergoedt, dan eindigt ons vriendschap net hier. Je moet wel bij je lief, hè. Ik verstaan het niet. Wie is daar? Dat is een Willem. Is je zuster thuis? Nee, ik heb gezegd dat ik niemand wat mag. Mag ik maar een kom en vraag je binnen, wat? Thank you.
lewe is baie keer snaaks. Ek kon baie maklik op jou verlief geraak, Nicole. Baie maklik. Die hele huis is aan die vergaan en jy wag hier son jou kom uitpak. Kerst voor ek my daar niks. Dokter Hans. Ach, dokter Hans, hy is maar een kwak. Hy is vir my met elke griep een week in die bed. Ah. Die kostuum waarin jy 1000 harte gesteel het. Weet jy kan nie meer hier inkom. Weet jou kan. Paas my dit. Dit is een greer. Hoe kort ze wel van zaken in? Jylle self. Weet jy sier. Hou toch op in die speeletjes, man. Weet jy, elke keer is het ekkers. Ek ruik jou. Ruik? Tjek in my parfum. Sal nie weenig kry. Dank jou. Sal het help as ek sê ja, jy pla my? Nee, het sal nie help nie. Kom, ek gaan maak vir thee. Wil die thee nie. Koffie? Milo? Bier? Los my uit. Waarom gaan doen jullie dingen wat andere jongmensen doen?
Wat mos jy jou tyd met die arme blinde sukkelaars trek? Bram, wat ek jou lief is. Wat weet ek soos jy van lief is? Jy is verlief op die idee. Soek vir jou vriende van jou eie ouderdom. Jou blinde het net een nadeel, Bram. Dis dat jy my nie kan sien nie. Het sal jou verbaas om te hoor dat daar baie ander dinge is wat ek ook nie kan sien nie. Excuse me, ek het nie so bedoel nie, man. Het is net jammer dat jy nie kan sien dat ek intussen groot geword het nie. Ek hoor nog nie groot mens nie. Ek klink vir my nes een snuiter. O, jy is akelig. Partij keer wonder ek hoekom ek nog nie moeite doen om hierheen te kom. Ik heb weer gaat gevangen. Raad naar gewoond in het, hè? Dat is die laatste en ik nou klaar. Het jou besluit waar jy kan aantekom? Jo, ek so half en half. Ek gaan morgen vir die onderhoud doen. As die onderhoud van my meneer. Jo, goed, ek hoor gesien in oh! Nog een bot warm. Hoi, Nicolie. Dit is Katrien. Kijk, twee somme leg gaat in 20. Vind jy gaan doen? Ek en Antje het natuurlijk weer op. Nee, moet niet zo spok nie. Ja, maar jy het. Ons moet werk verkopen. Ja, maar mis loop nie so dan met die koopvis, nie mooi nie. Ek versie toch ek van die dag. Dit is mooi. Ek sal gaan kijk weer vroeg dan. Sal ek nie lang blijf. Kan niemand met jou doen, Nicolien? Dan kan ons ook wat rijk wees. Jy het nie so kerel nie. Ek kan wat een grote noot met vrouw. En jy, Stijn, ek hoop jy sal baie gelukkig wees by ons. Baie dankie, meneer Brink, ek seker ek sal. Geloof nie ek vir ek leerstel nie. Daarvan is ek oor terug, juffrou, anders sal ek jy aangestel het. Maar kom, en ek jy gaan voorstel na die rest vir die personeel. Juffrou Vermaak? Nee. Ontmoet ons nieuwe procureursklerkje voor Stijn, ons ontvangstaande, Santi Vermaak. Dankie. Nee, maar alsjeblieft die aan meneer Verhoef se kantoor toe, hy sal haar voorstel as ek jy telwijs maak. Laat zo gereeld. Vraag er eens als je hulp nodig hebt. Baie dankie, meneer Brink. Ik zal. Ja, ik ben nog niet van voorstel. Ik is Santi. Ach, nou mijn kind is Santi. Goeie ferie. Kie? Nee, is niks. Ik is die meeste mannen die getrapt. Nee, Santi, maar ik zoek ook niet man. Ik had bij mijn woord om te gaan goed zo'n werk. Kom, ik kan het eerst niet my handen laat, Santi. Ek sal haar alles vertel wat ek weet. As jy seker is nie dalk by die verkeerde adres nie. Hoe bedoel jy nou? Wel, het lyk of jy eerder een mannekein behoort te wees of een filmster of soeits. Nog nooit met iets anders as rechte belang gedaan, juffrou. Procureurs.
Maar het jou beziel om dit verleden te kiezen. Met pa en ma was al bijna recht, zeker die. En nou blijf jij alleen in die goudloze stad. Nee, die hele woonstel met mijn zuster. Morgen, morgen, nu is het er van. Kom ons wat gauw lekker, dan voelen we ze maar beter. Meneer de Villiers komt zeker nu naar morgen, zie. Dat is een vroeg, hè. Oh, zuster. Help hem er bij die venster te komen. Ik wil mijn tuin zien. En mijn peren. Niemand kan hem nog beter rijden dan behalve ik. Ze komt toch nog niet één keer kon rijden. Kom maar vrouw in het rust. Morgen, Mabel. Ik ga voor anderen een beetje klas toe. Misschien kan ik nog een af. Die laatste tijd zo rusteloos. Ik kom op dit bij van je vrienden, Kajer. Ach, ik was me altijd een lenner. Je weet het. Ik tel voor je wat ik nodig heb. Niet groot geword. Mooi. Wanneer breng je dan een jong man huis toe? Sommige kinderachtig. Toch altijd braaf. Maar ik weet. Soms is het pijn in die tand. Maar ik weet wat ik wil hebben. Alsjeblieft, mijn nooi, ik is honger, mijn jooi. Hoe lijkt het een stukje brood en jam voor de staving, man? Nooi van mijn hart, sterren, mijn dank. Kom, ik zal me. Nee, love it, ik heb werk om te doen. Hoort maar, het is moest werken, werken, mijn geluk. Alsjeblieft, mijn geluk. Ik kan aan jou verlang, jouw vrouw verleier. Zeg maar, Pita. Hoe kom anders denk je dat ik jou gekies is naar elkaar? Ik zit alweer een nieuwe prooi. Nee. Als drink op jouw aanstelling is, mag je loutere vreugde voor je collega's zijn. Dank. Ik is verhoeven mijn baas en ik werk uit. Kijk je zo. Maar die mooie vrouw was elkaar wel eens. Van die kamerij. Hoe was Brink zijn dochter? Ik heb niet geweten dat zij dochter niet. Is nou nogal bij in de couranten. Ja, ik denk dat je man zien ook net in die couranten. Ik hoor lichaam eens kijken. Lijkt voor mij dat voor elkaar wel eens zijn volgende slachtoffer. Het is nogal mooi. Zo'n plaats, ja, bij de gemeente. Schoon, maar ik voel je lekker niet.
Ja. Slaag ik? Nee, nee. Ik verveel wat een beetje werk. Voel je lust voor een potje? Ja. Mooie herinneringen van Nicolien. Ik kan haar nog zo goed onthouden. Ben je nog verliefd op haar? Verliefd? Ik weet niet. Als ik jou verkies, denk ik. Is dit waar je daar aan gestreid? Wilhelm, vind je eens of altijd. Nicolien was niet aan de mens. Wat echt Nicolien stijgt zijn naam? Hoi, Bram. Zit lang al van jou vergeten, alle je blind is. Ik loop. Voor iets heb ik niet moeten zien. Maar het is nu weer iets verkeerd gezien. Blijf van mijn lijf af, Lardel. Ik zal zelf rechtkomen. Bram. Bram. Voor 2 jaar wat ik jou aan de voet bedien, krijg ik niet afjakker. Maar laat ik net iets van Nicolien zeggen, dan bijt je hem terug mijn kop. Dat is toch een klein flerrie. Hoe durf je nog haar naam noemen? Heb jij ooit iets in jouw leven gedoen dat je van haarzelf voordeel niet? Als gevolg van jouw leven heb ik al 2 jaar al leren, moet Nicolien jouw schuld dragen. Wij praat van volwassen. Je weet niet wat die woord betekent niet. Voel je niet verantwoordelijk als je jou daar aanvaardt. Ik kan je niet respect verwachten. Je is nog verliefd op haar. Natuurlijk. Het is 1000 van jou waard. En als ik weer haar naam uit jouw mond uit hoor, dan zal ik zelf wel helemaal gaan zeggen. Bram, alsjeblieft, Monique. Wat kan ik doen om te proberen vergoed? Ik herken Lazelle, dit al. Ik wil jou graag weer eens zien. Tuurlijk. Dat is bij je bij je lief raar. Maar zo zou jij niet die problemen oplossen. Benel? Ja, Santi? Nicolien, die baas wil je zien. Goed. Kan ik een klein wieken zijn? Goed. Lijkt zo. Maar in het oppas voor mij sliep klaar bij al wat erop draagt. Kom wel, je weet waar je advocaat's kantoor is, Verstein? Ja, meneer Brink, meneer Verhoeven me gewijs. Ik heb hier een brief van advocaat de Villiers, Wilhelm de Villiers. Je weet waar zijn kamer is. Iets verkeerd, juffrouw? Nee, dat is niet. Het is dringend. Goedemorgen, meneer de Villiers. Oké. Meneer de Villiers, ik heb net die documenten van meneer Brunk en Truter gebracht. U verwacht het geloof. Ja, ik weet daarvan. Hoe lang werk je al voor Brunk en Truter, juffrouw Stijn? 2 weken, meneer de Villiers. Zal het al weer. Kennen jullie elkaar, Wilhelm? Ons het in die verre verlede een gemeenschappelijke vriend gehad. Ramspies. Hoe gaan ik met hom? Zo goed is wat het met een man kan gaan wat nie kan sien. Een briljante wetenschappelijke wie zijn loopbaan beëindig is. Maar dat weet hij toch beter als ik. Kan jij zo vreemd? Tot ziens, mijn kat. Sneeuw voor mij.
die 2 jaar het jy nooit probeer om hom te sien nie. Nie eens 1 keer nie. Durf jy? U is verskoon, juffrou Stein. Sê vir meneer Brink, ek sal met hom 'n verbinding tree. En ek sal onthou om my groete oor te dra aan Bram Spies. Nou, my aanstelling, my bedanking kom in die maak. Wat? Excuse, juffrou, het my 'n bietjie onkant betrap. Sit asseblief. Ek het, seker nie reg gehoor nie. Jy het reg gehoor. Ek vertrek binnekort na Kaapstad. Was u nie gelukkig hier by ons? Ja, ek is baie gelukkig. Wat wel? U sien, my oom is 'n prokureur in Kaapstad. Soos jy weet, is ek en my sussie alleen en dit is altyd my vader se wens dat ons by sy broer. Verstaan. Ek is jammer om jy te verloor. Ek het vir jou 'n groot toekoms hier by ons vinnig gesien. Hoe haastig is dit? Wil jy nou nie in die steek laat? Maar jy wil gaan so gauw as wat jy kan. Voor 2 weke. Baie dankie, meneer Brink.
jammer, ek het jou nie gehoor nie. Sal jy my darm nog? Jy lyk so sit. Ja, Lazel. Hoe gaan dit met jou? Goed. Luister, ek moet met jou praat. Kom, ek vat jou huis. Ga iets verkeer? Absoluut niks. Kom. Niks goeds van kom. Wat voorbij is, is voorbij. Ach, maar jy so graag vir jou sien. Lazel, wat wil jy eindelijk van my? Dat jy volgende saterdag by ons kom weerbring. Om Braam so ontbouw. Dis onmoontlik. Asseblief. Jong, ek is jammer, maar ek sien nie kans daarvoor. Ach, doe maar. Daar kan niks goeds kom van so kuier nie. Luister, Willem gaan nie naweek by die huis wees nie, hy gaan Durban te verselke. Is net een nou dag, en Braam sal het so waardeer. Ek kan nie vir Katrien alleen by die huis los. Ach, maar natuurlijk bring jou saam, man. Is dit daar recht? Jong, ek weet nie. Goed, ek kom. Al is het dan net om met my eie oor te sien hoe dit met Braam gaan. Dankie, Nicolien. Waardeer het. Dan sien ek jy saterdag. Tot ziens. Nou hier kan opstaan en Tafelberg kan plim. Net wie buiten te kan wees. Ek dink men Helen verdien een medaille vir die skitterende idee. Kom ons bid. Vir wat jy ons daar verkeer, sê ons dankie. Amen. Jy lyk moeg, my kat. Hoe laat jy vliegte? 9:00. Sal het werkelijk die hele naweek neem? Hoopelik nie, dan het af en verder al met die besluit gevoerd het. O ja, voor ek vergeet, ons krijg gasten vandag. Jy moet liever nie. Fien! Nicolien Stijn en Astasie. Ek hoef daar die naam. Sy en Bram was mis goed bevriend. Ach, na my kinders ek recht om te... Het sy nie die rechte studeert. Wel, ek het altyd geweet, jy is onverantwoordelik, maar ek het nooit gedink, jy sal so ver gaan nie. Wat verkeerd daarmee? Gaan jy Bram nie die kans om alweer te sien? Ek verbied het! Willem, wat verkeerd? Jy gaan het berouw, Lazel. Dit is weer een van jou onbesonde dade wat allemaal om jou in die moeilijkheid gaan dompel. Waarvan praat julle? Waarover waar jy gaan hier wees? Tot ziens, moeder. Wat het jy nou weer aangevang? Ek het nog nooit van Willem so ontsteld gezien. Hy is maar ou sirkel. Hy moet rede. Waarover gaan dit alles? Ach, hy maakt van al sy drama. Ek het myself verliep op hom. Dit is Braam sukkel. Maar waarom moet sy dan nooit vir hom kom opsoek nie? Risiko? Ek kan het dan een goeie ding wees om nou weer alles oor te knip. Wel, ek moet weet waar ek sta met Bram. Kan die onzekerheid nie meer vat nie? Ek moet daar weer sien. Daar praat so dat hy kan kies. Ek is makkelijk vir my. Ek het om lief, Bel. Kaas, jong, trek jou denim dan in jou blauwe hemd in die streep. Voor die lopen plaas? Een soort van. Het lepere. Voor het laas gehad. Denk jy hulle van my laat sy? Ek wil nie, jy moet die oorlas vir jouself maak. Ek weet jy het nou nie maaikies nie. Maar jy moet jouself bezig hou en nie die groot mense plaas. Ok. Ik heb een baan, maar dat is een bron. Daar is een magnetje. Ja, ja. Kom.
Ek wil sommer binne gaan. Laat. Gaan het met jou moeder? Nee, goed nie. Sy is bed leend al vir 2 maande. Ek is jammer. Ach, ons hou het maar stil. Het die dag alia as ons kom kuier? O ja, jylle sal al niet goed doen. Jy weet moes jylle was elke vir mense. Ek denk dis die swaarste. Die stilheid. Ek en Wilhelm is nie juist baie soos jou. Ek het nie nou vir jou so nie. Op my dag was ek die mooiste meisie in die hele Johannesburg. En my foto's was in al die korante. Jo, mens, ek kon ook so mooi soos Tannie gewees. My sister Nicoline is ook so mooi. Vertel my vandaan. Goed. Was het baie so? Ja, het was nie makkelijk nie. Betyd daar was bitter. Hels bitter. Ek denk jy het seerder gekry as ek. Ek wil jou so graag sien.
al jou gemis. 2 jaar is een lang tijd. Ja, je denkt dat is mooi. O, dat is die valse haren wat ik in Maria Stuart gedraagd. Het toneelstuk. Johan Egbert was die held. Wonderlijke acteur. Kijk, wat is de kraag wat die edelmannen en dames om hun nekken gedraagd? Ik kan die artiestenschoenen ook. Ja, ja, daaronder is het. In de hart lekker aan te zien. Ik heb geweten dat het pijn. Erg dan niet. Hoe heb ik het gelukkig? Met hier achter je huis is dan. Wil je hier bij? Ou Salmon sal gentel vir jou op sal, is baie mak. Sê ou Salmon moet hom lei, dan kan niks gebeur nie. Dankie. Hoeveel hulle was reg? Dit is nooit gewaagd nie. Please. Dit is beter mense as ek. Dit kom so anders. Jy wil toch nie staan en afluister nie. Skaam jou. Liewe, my rede om te liewe wil voor ek weg. Besef jy dit nie wel? Lisel, jy praat fout. Staak dit. Jy is nie jouself nie. Kon jy hoor wat hulle sê? Nee, maar kon goed sien oor stel brande. Dan kry nie, wil ek nie meer lewe nie. Hans was reg, jy is ongebalanceerd. Ek gebied jou om sulke goed kwyt te raak. Jy het goed geweet, jy speel met vuur. Nee. Die onzekerheid en Bram sy afjakke nie meer vat nie. Wat wil ek doen? Wees net rustig. Een vrou wat een man soos Bram lief het, sy nie 2 jaar lang in dieselfde stad woon en hom nie kon opsoek nie. Wat help dit hom, as sy nie ook op hom verlief is? Amper wees vroeger. Want hou jy nog die dag toe ons die kracht onderbreek in die hospitaal gehad het? Heerlijk. Ach, jy moet maar verskoon dat ek al my herinneringe so opdiep. Jy weet, vir 2 jaar is het al wat ek gehad het. Jy moet weer by my kom kuier, man. Ek het nie besef ek het jou so baie gemis nie. Jy weet, maar ten spuite van alles is daar een ding wat jy kan staan. Dit is ons vriendskap. Is dit wat jy wil heen? Dat is al wat ek wil heen. Meer kan ek jy van jou vraag nie. Ach, ek terg sommer. Ek weet mys jy wat my nie gehad het nie. Jy weet, dis een ding wat die blindheid my geleer het. Dat jy nie vir my bedoel was nie. Maar as geen rede hoekom ons nie vriende kan wees, hè? Tuurlijk. Kom ek jy nader. Ek sien hoe jy lyk. Jy sien so mooi. Kom keier nog toch voor Gentle.
Niemand rijdt meer op haar. Vrouw is stervend, Nicolien. Thank you.
O, hy is mooi. Neem my huis toe, asseblief. Jy weet mos waar ek bly. Ja, o, ek weet al. Kom, ek sien 'n blind vlam. Kom. Je hulp vanmorgen gegaan. Het is zo jammer. Ik wist er vast iets meer wat ik nog kon doen. Staan pas voor wat je gedaan hebt. Goeienaand, meneer de Villiers. Ek is verhoef. Kan ek en Katrin saamvlij? Sekerlik. Baie dankie vir wat jy gedoen het vandag, meneer Verhoef. Ek waardeer het. Dis 'n plezier. Sal ons allemaal gaan? Ek wil net vir Bram groet vir ons ry. Tot ziens, meneer de Villiers. Ek hoop het gauw beter met jou. Thank you.
Bram. Mijn dochter is vandaag groot geworden. Duur te erkennen. En ze haar bevrijd van die verleden. Zij te erkennen. Zij was. Wat haar die aand van die ongeluk. Bij jou was. Als jouw vriendschap met Nicolien verbreken ze die Braamse ongeluk. Weet je nou die waarheid? Dat die in 5 uur onveranderd is, dat ik meer hoop voor die volgende paar dagen. Wil jij je gaan slapen, niet, dokter? Ik slaap niet voor je. Nou, goed. Maar roep mij dadelijk als er enig veranderd is. Zie je wakker? Hallo, Bram. Hoe lijk je? Vet, pink. Zijn de benen. Groot glimlach. Kies leg, hè? Ik ken een paar ouders met jouw vrouw daarvoor. Bel. Hoe gaat het met Bel? Het gaat een beetje beter. Ik heb verteld dat ze wel heel een beetje op haar van. Ik weet dus waar het voor jongens geweest is. Verluchting aan nou was genoeg beloning. Ik zou niet graag van die Colleen op. Nee, je hebt genoeg gedaan voor één dag. Ik was bij de mouw van bekommernis dus. Kom weer weg. Om weer mens te worden. Om jou beter te leren kennen. Kom. Hoe laat is het? Je hebt niet te lang dat slaap. Mag ik mijn verlof krijgen om dringende zaak te gaan afhandelen? Jee, ga nu slaap. Goeienacht.
Nicolien. Nicolien. Goedemorgen. Morgen, mevrouw. Ik vertrek naar je Stijn. Het is jammer dat het zoiets weg is. Vertrek vanmorgen, Kaapstad. Trein op vliegtuig. Nee, hoe laat? De man, je maakt me zeer. Jammer. Vier. Dat is kort voor. Thank you.